Chrisma Fellowship. Ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus Christus. Ons is hierdie maand besig om te gesels oor jou posisie, hoe om jouself te positioneer. En ek glo hierdie tyd is 'n tyd wat ons kan positioneer. Ons kan nuwe doelwitte stel, ons kan nader aan God beweeg, maar ons kan ons ook reg positioneer, positioneer vir God se guns. Nou ons weet die woord van God sê, hy is nie 'n aannemer van persoon nie. Maar daar is wel dinge wat ons kan doen om God se guns oor ons oop te maak en te bewerkstellig. Die wonderlikste voorbeeld wat ons kan nastreef is koning Dawid in die woord. In 1 Samuel 16 vers 7 sê dit, Dawid was 'n man so na aan God se hart. He was a man after God's own heart. Wow! Ek het al baie gewonder, nou wat het Dawid gedoen? Wat het gemaak dat hy so na aan God se hart was? En ons kan almal daaroor gesels en ek seker jy kan vir my sê wat het Dawid so besonders gemaak? Dit was nie sy uiterlike voorkoms nie, nê? Ons weet toe die profeet die koning kom aanwys het, was dit nie waarna hy gekyk het, hy het gesê, God kyk nie na die uiterlike nie, maar na die hart. Ons weet Dawid moes 'n mooi hart gehad het. Ons lees dat Dawid besonder nederig was in Jakobus 4 vers 10. Wat vir my uitstaan van koning Dawid is dat hy gereeld God geraadpleeg het. Die woord sê, ken hom in al jou weë en hy sal jou paaie gelyk maak. 9 keer lees ek in Samuel waar Dawid God geraadpleeg het. Jy kan ook graag lees, nê, 1 Samuel 30 vers 8. Dawid was vinnig om vergifnis te vra wanneer hy verkeerd opgetree het, wanneer hy gesondig het. Psalm 51 vers 1 tot 2. Dawid het sy vertroue absoluut in Christus gestel. Psalm 18 vers 1. Nog 'n eienskap van Dawid was dat hy besonder gehoorsaam was aan die stem van God. Psalm 119 vers 34. Wat vir my uitstaan van Dawid, wat ons regtig kan nastreef is Dawid het 'n besonderse liefde gehad vir God se woord en ons kan dit lees in Psalm 119 vers 47 tot 48. Dawid was ook dankbaar. Ag, ons kan net sien in al die psalms wat hy skryf, wat hy lofliedere vir God skryf. Psalm 26 vers 6. Hy was ook 'n ware aanbidder. Psalm 34 vers 1 tot 2. Maar wat Dawid se geheim was, het ek onlangs eers ontdek. Wat was Dawid se geheim? En jy kan gerus saam met my in Psalm 132 vanaf vers 1 tot vers 17 lees. Daar sien ons dat Dawid beloof om God se ark in Jerusalem in te bring, 'n tuiste vir God se ark te vind. En ons weet, Dawid het moeite gedoen om die ark in te bring in Jerusalem en hy het by sy belofte gehou. Lees graag saam met my in Psalm 132, waar God vir hom sê, Dawid, omdat jy dit vir my beloof het, sal ek 'n kroon op jou kop sit en ek gaan jou seën en jou nageslag, jou kind sal ook 'n koning word. Jo, en ek besef, dit was Dawid se geheim. Sy geheim was soek eers die koninkryk van God en al hierdie ander dinge sal vir jou bygevoeg word volgens Matteus 6 vers 33. Om God se ark in te bring was vir God belangrik want ons weet die ark verteenwoordig sy teenwoordigheid, sy his presence en hy het die ark 'n tuiste voor gekry. Wat vir God belangrik was, was vir Dawid belangrik. En dit was sy geheim. Mag jy ook die koninkryk van God eers soek. Mag God se dinge vir jou belangrik wees. En die belofte is dat hy alles vir jou dan daarby sal byvoeg. Ons kan werklik by Dawid lees. Positioneer jouself om God se koninkryk te soek in hierdie tyd. En al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Kan jy dit nastreef? Kan dit vir jou 'n doelwit wees? Kom ons bid saam.
Dankie Here Jesus vir u woord, vir u kosbare woord. Help ons ook om kinders na aan u hart te wees. Here, want ons soek u koninkryk en u koninkryksdinge eerste. Help ons om ons te positioneer in hierdie tydperk. Here, en om ons koers reg in te stel en ons mik reg in te stel. Gaan asseblief met elkeen, seën hulle, behoed hulle, bewaar hulle en mag u teenwoordigheid hul deel sal wees. In Jesus naam. Amen.